Hallo daar, graad 6 en baie welkom. Vandag gaan ons 'n bietjie dieper delf in die wêreld om ons. Ons gaan kyk na die boustene van letterlik alles, van die stoel waarop jy sit tot die lug wat jy inasem. Ons gaan vaste stowwer, mengsels en oplossings hersien. So, kom ons spring sommer dadelik weg. Hier is ons plan van aksie vir vandag. Ons begin by die absolute basiese, materie. Dan kyk ons na wat gebeur as ons goed meng en fokus dan op 'n spesiale soort mengsel, die oplossing. En heel aan die einde gaan ons kyk of alles mooi vasgesteek het. Klink goed? Goed. Eerste op ons lys, alles oor materie. Dis regtig die fundament van alles wat ons in wetenskap gaan doen. Kom ons kyk wat dit behels. Hier is 2 vrae om ons aan die gang te kry. Kyk gou om jou, waaruit bestaan alles? En hoe is die water in jou glas anders as die glas self of die lug rondom jou? Dink 'n bietjie daaroor na. As jy gedink het materie, is jy heeltemal reg. Alles is gemaak van materie. En daai materie kry ons in 3 hooftoestande. Eerstens, vaste stowwe. Hulle het 'n spesifieke vaste vorm. Dan vloeistowwe. Hulle is meer aanpasbaar en neem die vorm van hulle houer aan. En laastens, gasse, wat sommer net die hele houer volmaak, maak nie saak hoe groot dit is nie. Nou raak dit interessant. Hoekom tree hierdie 3 toestande so verskillend op? En hoekom kan jy lug in 'n fietsband indruk, maar jy kan nie 'n klip kleiner druk nie? Die geheim lê by die klein deeltjies waaruit alles bestaan. Kyk hier, in 'n vaste stof is die deeltjies styf teen mekaar gepak. Hulle kan nêrens heen gaan nie, so al wat hulle doen is om op een plek te vibreer. Maar in 'n gas, wel, daar is dit 'n heel ander storie. Die deeltjies is ver van mekaar af, met hope leespasie tussenin. En dis juist daardie leespasie wat ons toelaat om 'n gas saam te pers. Jy druk eintlik net die deeltjies nader aan mekaar. Ons weet almal ys kan smelt om water te word en water kan kook om stoom te word. Dis 'n toestandsverandering. Maar wat gebeur regtig met daai klein deeltjies? Wat is die een sleutelbestanddeel wat ons nodig het om dit te laat gebeur? Die antwoord is hitte. Hitte is energie. Wanneer jy hitte byvoeg, begin die deeltjies vinniger en vinniger beweeg. Eers met genoeg hitte vibreer die deeltjies in 'n vaste stof so wild dat hulle losbreek. Dis smelt. Voeg jy nog hitte by, beweeg hulle so vinnig dat hulle heeltemal ontsnap en 'n gas word. Ons noem daardie proses verdamping. Die deeltjies self verander glad nie, net hoe baie energie hulle het en hoe vrylik hulle kan beweeg. Goed, ons het nou die basiese dinge onder die knie. Kom ons kyk nou wat gebeur as ons verskillende stowwe bymekaar sit. Welkom in die wonderlike wêreld van mengsels. Goed, so wat presies is 'n mengsel? En jy het dalk al die woorde heterogeen en homogeen gehoor. Wat beteken hulle nou eintlik? So, 'n mengsel is wanneer jy 2 of meer dinge bymekaar sit. Die groot verskil is of jy nog die aparte dele kan sien of nie. By 'n heterogene mengsel kan jy. Dink aan 'n bak met note en rosyne. Jy kan duidelik die note van die rosyne onderskei, maar by 'n homogene mengsel, soos soutwater, lyk alles presies dieselfde. Die sout het so goed gemeng dat jy dit glad nie meer kan sien nie. Dis die sleutel. Kan jy die dele sien of nie? Reg. So as ons goed kan meng, moet ons dit seker ook weer kan skei, né? Kom ons kyk of jy 5 verskillende maniere kan onthou om mengsels weer uitmekaar te haal. Inderdaad, ons het 'n hele paar trucs. Ons kan handskouding gebruik, soos om klippies uit rys te haal. Ons kan sif, wat perfek werk vir sand en klippe. Filtrering is wanneer ons 'n filterpapier gebruik om 'n vasstof uit 'n vloeistof te haal. Dan's daar afsakking, waar ons swaar goedjies na die bodem laat sak en die vloeistof versigtig afgooi. En natuurlik verdamping, waar ons die vloeistof laat wegkook om die vaste stof agter te laat. Hier's 'n goeie een. Die lug om ons is die perfekte voorbeeld van 'n mengsel wat ons die heeltyd gebruik, maar nooit regtig sien nie. Enige idee waaruit dit gemaak is? Hierdie een verras baie mense. Die lug is meestal stikstof, 'n reuse 78%. Die suurstof wat ons so nodig het om te leef, is net 21%. En al die ander gasse, hulle maak saam net daai klein 1% uit. Interessant, né? Goed. Kom ons zoom nou 'n bietjie in op daardie homogene mengsels. Daar is 'n spesiale naam daarvoor, 'n oplossing. Dis wanneer een ding so perfek in 'n ander een meng dat dit lyk asof dit verdwyn het. Om regtig te verstaan hoe oplossings werk, moet ons die regte woorde ken. So kom ons kyk gou na hierdie 4 belangrike terme.
Hier is die afbreek. Die hele eindproduk, soos die suikerwater, noem ons die oplossing. Die vloeistof wat die werk doen, soos die water, is die oplosmiddel. Die ding wat jy ingooi, soos die suiker, is die oplosbare stof. En as jy aanhou suiker ingooi totdat dit net op die bodem lê en nie meer kan oplos nie, dan het jy 'n versadigde oplossing. Maklik, né? Hoekom los suiker vinniger op in warm water as in koue water? Is daar ander maniere om die proses aan te jaag? En wat noem ons dit as ons daai opgeloste suiker weer wil terugkry in sy soliede vorm? Wel, daar is 3 hoofmaniere om goed vinniger te laat oplos. Maak dit warm, roer of skud dit en gebruik kleiner deeltjies. Dink aan strooisuiker teenoor 'n suikerklont. En daardie proses om die vaste stof terug te kry, dis kristallisasie. Dis wat gebeur as jy die oplosmiddel laat verdamp en die opgeloste stof vorm weer pragtige harde kristalle. Werk. Ons het deur al die teorie gewerk. Nou, vir die lekker deel. Kom ons kyk hoe ons hierdie kennis in die regte wêreld kan toepas. Goed, hier is 'n uitdaging. Jy het 'n beker met sand en water en 'n ander beker met suiker en water. Gaan jy dieselfde skeidingsmetode vir albei gebruik? Dink mooi oor wat ons van oplosbare en onoplosbare stowwe geleer het. Nee, definitief nie dieselfde metode nie. Sand is onoplosbaar. Dit meng nie regtig met die water nie, so jy kan dit maklik filtreer. Die water sal deurgaan, maar die sand sal agterbly. Maar suiker is oplosbaar. Dit breek op in sulke klein deeltjies dat hulle reg deur enige filter sal glip. Vir die suikerwater moet ons verdamping gebruik. Laat die water verdamp en die suikerkristalle sal agterbly. En dit bring ons by die einde. Albert Einstein het gesê verbeelding is belangriker as kennis. So ek wil julle met een laaste gedagte-eksperiment los. Verbeel jou jy's 'n klein suikerkristal wat in water val. Wat gebeur met jou? Hoe breek jy op en versprei jy tussen al die waterdeeltjies in totdat niemand jou meer kan sien nie? Dis daardie tipe verbeelding wat ons help om die wêreld werklik te verstaan. Hou aan vra, hou aan wonder. Dankie dat julle vandag saam was.